Jy luister na 'n Woord en Lewe podcast uitsending. Hier groei ons saam, connect, dien soos Christus en deel die goeie nuus. Ons hoop jy geniet die tyd saam met ons. 'n Goeie dag. Dis vir my so 'n groot voorreg om hierdie podcast saam met julle te deel. Een van my goeie vriende is hier saam met my. Julle sien hom baie keer op die verhoog. Dit lyk of hy nie baie praat nie, maar ek ken vir Charlie baie goed. Hy praat nogal lekker. So Charles, baie dankie dat jy hier is. Charles Ackerman. En hy is een van ons worship leiers hier by die gemeente. En ek het hom gevra om bietjie saam met my te kom gesels. Ons gesels vandag. Charlie, ons gaan bietjie gesels oor roeping. Nou ek wil gaan net vinnig vir ons lees, want ons gaan, julle gaan baie hoor in die volgende paar weke, gaan ons praat oor roeping, geroep. God het ons geroep. En dit begin alles hier in Efesiërs 4. En Paulus skryf, en ek wil dit lees uit die boodskap, want dit was my so mooi. Paulus skryf, hy sê, ek sit hier in die tronk, omdat ek vir die Here werk. Nou gelukkig is ons in die baie bevoorregte posisie, ons sit nie in die tronk nie. Maar Paulus sit in 'n tronk, fisiese tronk, hy sit achter een slot en grendel vastgemaak as gevolg van sy roeping. Dit wys hoe ernstig ek oor hierdie dinge is, en juist daarom vra ek julle mooi, leef so dat God trots kan wees, dat hy julle na hom toe geroep het. Nou Joel, ek dink ons moet gou hierso begin, so hy praat van, ek hou van ook hoe Paulus dit skryf, want hy sê God het ons na hom toe geroep, so roeping vir hom is hierdie roep van God, dis amper, wat amper die hen met die kykinkies, weet, en as hy roep, dan kom al die kykinkies aan gehardloop. Dis die prentjie wat ek sien, ek weet nie of dit die prentjie is wat Paulus gehad het nie, maar dis die prentjie wat ek sien, is God het ons na hom toe geroep. Nou vertel ons net 'n bietjie, hoe het God jou geroep na hom toe? Raymond, ja, baie dankie vir almal wat luister. Ek dink as ons terugkyk, ek dink ek het 'n bietjie teen die Here geskop en ek het groot geword in die kerk en ek het net na skool het ek sommer dadelik vir die kerk begin werk, maar glad nie in dit wat hy wil hê, net bietjie video editing werk vir kruiskyk en al daai goed. Maar ek dink dit was vir my moeilik, want ek wou nie, ek het gesien dit wat my pa experience in om in aanbidding te wees en wat ek kos en ek het net teen het geskop en gesê, Here, ek weet nie of dit is iets wat ek wil doen nie. En deur die jare het ek 'n klomp werke aangevat, ek het bietjie hier gehelp en hier, maar elke keer het ek net gevoel ek is nie vol nie, en daar's dit voel net soos, Here, ek weet nie, daar moet meer wees. En kort dan vind ek myself, en die gevoel wat jy kry as mense aanbid en die Here aanbid, dit is amper, voel amper so 'n klein kielie gevoel, soos daar's iets wat binne jou stuur wat sê, jy weet, dis dalk waar die Here jou soek, jy soek bietjie meer van dit. So, deur die jare het ek net aanhou gewerk en ek het begin by sonnaarskool gitaar speel en ek het begin, ja, instrument begin leer speel en ek het begin help by die sonnaarskool by Tribe J en toe help ek by Reach in die Engelse kant en toe word ek een van die worship leiers by onder Andrew, en toe daarna is ek by Mornay, en nou is ek onder my pa, so ja, so ek het so al die, ek dink die Here wou hê, ek moet 'n plek op, ja, dis waar hy by my wou hê, en hy het seker gemaak, Charles, ek roep jou, ek het my nie net geroep, hy roep jou naam, maar jou naam het gesê, Charles, jy is 'n worship leader, ek hoort jou, dis waar ek jou wil hê, so, ja. Ek onthou, dit is seker al so 6 jaar terug, wat ek en jy bietjie gesels het, en dit was in daai tyd, in daai proses van, jy weet, jy was nie seker, watter kant toe, hoe moet dit werk, en in daai tyd het jy nog al 'n paar ander goed ook gehad, en ek onthou jy het 'n draai in die Kaap gaan maak, maar ek onthou een ding, ek het vir jou die vraag gevra, ek het gevra, wat roep God jou? Soms is hierdie teksvers, wat roep God jou? En ek onthou na 'n paar weke, toe ons weer sit en gesels, toe sê jy,
jy voel dat God sê, jy's 'n skepper, jy presiese woorde was, I'm a creator, God roep my om te create, om te skep, en dit was my so mooi, nee, want kyk, God het vir Adam, Adam geroep as 'n creator, nee, so Adam moes, die eerste werk van Adam was, hy moes saam met God skep, en dis so mooi, want jy is in die musiekbediening, waar jy weet wat jy skep en jy create, so dit was my so mooi toe jy daai woorde met my deel daai dag, jy voel dat God roep jou as 'n creator, as 'n skepper, jy moet liedjie skep, jy moet worship experiences skep, sou jy sê dat daar is 'n spesifieke roeping, dat jy voel dat mense word met iets spesifiek geroep. Dis nie hierdie breë, weet baie keer praat ons van roeping, hierdie breë, weet, soos konteks, weet, soos jy sê, jy weet, jy was nou oralste gewees, maar voel jy dat daar 'n spesifieke roeping? Raymond, ek glo vas dat, ek het al, die Here het ons elkeen uniek gemaak, en hy het vir elkeen ietsie gegee wat hy gesê het, dis wat ek jy wil hê jy moet doen. En ek voel soos daai vers wat ook sê, soos die Here sal jou nie iets gee wat jy nie kan hanteer, of, en ek glo regtig, hy het my, my ma sê altyd, you are fashioned for a time like this. Jy's die regte jaar gebore, jy dra die klere wat jy moet dra vandag, jy ontmoet die vriende wat jy, alles is so, hy doen alles so perfect, en hy het hierdie plan met jou, toe ek met jou gepraat het, ek denk dis wat die Here wil hê, en as jy doen wat hy jou geroep het voor, gaan jy dit, ek wil amper sê, jy gaan dit excellent doen, want jy is precies waar hy wil hê, jy moet wees. So as hy, toe hy gesê het, toe ons gepraat het, toe sê ek, ek voel op die verhoog, is dit, ek sit met die instrument, maar ek sit ook met die verfkwas, en ek kan enige richting gaan, maar ek moet nog steeds obedient wees, teenoor die Heilige Gees. Maar ek kan skilder soos wat ek wil, en in dit word ek vol, en die Here is soos, ek kan voel, jy is precies wat ek wil hê, jy moet wees, en ek dink dit is daai ding van, om gehoorsaam, hy gee vir jou precies dit wat jou gaan, jy weet wat jou gaan bou, en as jy daarvoor staan, dis so voorreg, en dit voel soos it fits like a glove. Ja, wat ek amper sê. Ja. En ek hou van, ek het Charlie gesels, weet, ons nou, weet, voorbereid vir hierdie, baie vinnig voorbereid vir hierdie, en hy kom nou net van een sending uitreik, so hulle was op een sending uitreik gewees, en ek vraag vir hom een paar vraag, en het was ook vir my interessant, want wie baie keer, kyk ons na roeping, na hierdie breë, breë spektrum, en ons dink, as die Here my roep, dan moet ek sendingveld toe gaan, en ek onthou wat jy my gesê, nee, die Here roep jou vir 'n spesifieke taak, en baie keer is ons so vasgevang in roeping, en ons dink, weet, ek moet nou sendingveld toe, of ek moet nou pastoor word, of ek moet nou, weet, ek moet nou in die kerk wees, of ek moet voor die kitaar slaan, ek het nog nooit kitaar geslaan, want nou moet ek dit doen, maar gesels bietjie daaroor, daai uniekheid van roep. Ek dink, Raymond, ja, ek, dis is, ons allemaal is deel van die liggaam van Christus, die een is een hand, die ander is een voet, en elke een het sy eie funksie, en ek dink dit is belangrik, soos wat ons gesels het, so hierdie naweek was vir my unieke experience, ek het regtig gevoel soos, dit is so wonderwerk, of wonderlik wat mense doen daar buiten, maar dit is awesome, en dit motivate jou om te sê, Here, ek wil meer doen, maar dit, jy gaan nie altyd voel, soos Here, ek moet in dit in beweeg nie, want dit maak nie jou, ek wil amper sê opgewonde, maar dit maak my opgewonde om te weet, daar's mense wat die Here geroep het vir daai, hulle is geroep vir dit, dit is hulle calling, en ek voel net, die Here het my heeltemal geroep vir iets anders, en dit maak my excited, want ek dink,
as ek, hy my geroep het vir worship leading, en ek doen dit die, ek dink die beste wat ek, ek dink as jy geroep is vir dit wat hy jou, gaan jy anyways jou beste gee, jy weet, dit is deel van jou passie, dit is jou calling, jy gaan alles gee, maar om in iets te weet, wat jy nie so, jy weet nie, drijf nie, maar jy kan ondersteun, ons allemaal is in 'n plek van, ek dink ons stap is, as jy Jesus gekies het, gaan hy vir jou dit reveal wat hy wil hee, jy moet doen, en ek dink dat dis wat hy, toe ek die Here gekies het, het hy lang terug vir my reveal wat hy wil hee, ek moet doen, en ek het ook geskop en nie dadelijk in beweeg nie, maar hy het elke keer het net meer lewendig gemaak in my, en gesê, Charles, dis wat ek jou wil hee, niks anders nie. Ek wil nie, jy moet so en toe hardloop of so, en jy weet, elke ding het sy tyd, en het sal kom as hy sê, Charles, die seisoen is oor, maar nou voel ek regtig, die Here wil hê, Charles, ek wil jou hier, en ek wil hê, jy moet jou beste gee, en ek sal saam met jou in het in loop, en ons gaan saam beklei, en ons gaan saam in hierdie ding ingaan, en ja, so... Dis vir my so goed, want ek dink, dis vir my so mooi wat jy sê, is dat elke ene word vir iets spesifiek geroep. En ek hou van wat jy net nou van gepraat het van die liggaam. Ons is weer deel van die liggaam van Christus. En God roep ons vir spesifieke take om te doen. Ek het 'n vriend wat byvoorbeeld, hy voel sy roeping is sending. Maar hy kan nie dit permanent doen nie, want... weet, hy het 'n gesin, en die besigheid wat hy moet ran, hy het mense wat hy moet betaal aan die einde van die maand, hy kan nie permanent, weet, en hy het die passie vir Afrika, maar hy kan nie permanent daar gaan wees nie, so hy het die werk ook, weet, hy het die besigheid ook, hy het ook een familie, maar sy passie is nog steeds sy roeping, en hy moet sy roeping vervul, en hy doen sy roeping, en met paar keer 'n jaar wat hy uitreik, en wat hy uitreik reël, en dan finansier hy hierdie roeping ook vanuit sy besigheid, jy weet. En so is daar baie mense wat in werksituasies is, en jy werk, jy weet, jy sit agter 'n lessenaar die hele dag, maar almal moet besef dat jy het ook 'n roeping. Dis nummer 1, is dit ek en jy, ons het allemaal een roeping. Ons is bevoorreg dat ons roeping is baie keer ons werk. Ja. Jy weet, en ons word betaal vanuit ons roeping. En Paulus praat daarvan, jy weet, hy praat van dat hy het uit die, weet, hy het geleef vanuit die evangelie. Ja. Maar baie keer moes hy gaan tente maak, ja. Om die evangelie te verkondig. En so is daar baie mense, daar is nou man en vrou wat ons kyk en, jy weet, en hulle het hierdie begeerte, maar ons wil ook dalk, weet, voltyds, weet, vir die Here werk, maar eintlik werk ons allemaal voltyds vir die Here. Wanneer ons ons roeping uitleef, is ons eintlik besig om voltyds vir die Here te leef. En ek dink, dis wat Paulus vir ons daar probeer sê, om te sê, jy is 'n geroepene. En dan gaan hy aan, jy weet, en van vers 2 af, dan sê hy, let op jou, een van die vertaling sê, let op jou roeping. Die boodskap, wat is vir my so mooi, sê, hy sê, weet, moenie hoogmoedig word nie, is amper wat hy sê, weet, moenie dink omdat ek nou hierdie roeping het nie, en ek dink vooral wanneer het kom by jou roeping, jy staan voor, en voor in die koor, voor op die verhoog, en baie keer, kyk mense, weet, en ou, so wat denk jy, weet, hoe kan een ou daai, jy weet, dat jy nie, dink jy is beter as ander nie. Hoe dink jy, hoe hanteer jy dit? Raymond, ek om even terug te gaan, ek dink het begin net om 'n stap te vat. Ek dink, jy het genoem dat, so, hoe ek wil begin is, die Here sê, soek sy koninkryk eerste, en ons is op 'n plek waar ons, even die mense wat van die werk af probeer, jy weet, hulle het 'n behoefte om iets te doen, en hulle weet nie altyd doen nie, want hulle is voltyds by hulle werk en goed. Ek dink al die ding is om te begin by iets, sê, Here, wat kan ek vandag doen? Wat kan ek,
wat is, al is het iets kleins om te sê, Here, ek vertrou U vandag, en ek dink as hy een roeping vir jou het, gaan hy een pad vir jou maak, maak die saak hoe nie. En ek dink om weer dit aan te gaan met, ons is allemaal mens, ons voel partykeer, jy, as ek op die verhoog staan, ek is mens, ek skaam, ek het partykeer, dan in die bidkamer aan sê ons, Here, ons kan het nie uit ons eie krag doen nie, ons het U nodig, want ek het al oor en oor gesien om op die verhoog te staan en te probeer in jou eie krag, is dit, dis daai aande wat, in oggende wat mense vir jou aankyk, en hulle, mense kan deur jou sien, en gees dra gees oor, jy kan nie mense vat waar jy nog nie was nie, en ek dink dit is een plek wat ek gereeld myself moet, met myself moet praat en sê, Charles, as jy kyk na David ook, David moes ook vir sy vlees en sy gees sê, jy sal die Here aanbid. En dis wat ons constant is. Ons is mens, ons het distractions, ons het goed, ons kan makkelijk op die verhoog staan, want jy kyk na mense en jy weet, jou aandag word afgetrek. Maar jy moet daar staan en sê, Here, ek wil op U fokus. Ek is honger vir 'n encounter met jou vanaand. En dis wanneer daai switch gebeur van, jy weet, die Heilige Gees is hier, mense is aan aanbidding, en dit is wanneer jy soos, Here, ek weet hoe kom met jy my geroep. Nie omdat ek goed is, of enig nie, maar dit is daai, dis being obedient, en om te submit onder die Heilige Gees, om te sê, laat die Heilige Gees vloei vanavond, Vader, het gaan nie oor ons nie, en ons bid baie keer, laat die mense deur ons kyk, nie, want as hulle in ons kyk, gaan hulle baie flaws sien, maar deur ons kyk om Jesus te sien, en ek dink, dit laat ons voel soos, we are not here for ourselves, we are here for the kingdom of God, for something much bigger than us, en dis een eer, dit is, die Here het ons elkeen geroep, en ek dink dit is wat ons eerste soek op, so ja, ek hoef. Ja, ek dink van my vriende wat hy altyd sê, hy sê, he talks about an audience of one, weet, so hy sê, wanneer hy op die verhoog is, wanneer hy preek, of wanneer hy vocal is, daar is altyd een persoon. Dit maak nie saak hoe groot die gehoor is, hoe klein die gehoor is nie, daar is altyd hierdie een persoon, en dis hoekom hy dit doen, dis hoekom hy doen wat hy doen, en dit is vir sy Vader, en soos wat Paulus hier skryf, God het my geroep, ek sit in 'n tronk, God het my geroep, en ek doen dit vir hom, nie vir enig iemand anderste nie, ek doen dit vir hom, en ek dink as 'n mens roeping so kan sien, want dan gaan jy ook meer vervuld wees in jou roeping. Dan gaan jy nie kyk na ander en sê, maar ek wil wees soos daai persoon nie. Jy weet, ek wil ook sing, of ek wil ook dit, of ek wil ook dit, om op 'n plek te kom en te besef, maar God roep my om hierdie taak te doen, en ek doen dit vir hom. En daarom, weet, gaan ek nie kom, weet, want ek dink dis precies wat hy daar sê, moenie hoogmoedig word nie, weet, daarom gaan ek nie hoogmoedig word nie, want ek doen dit nie vir die mense nie, ek doen dit nie, eers myself nie, ek doen dit vir hom, the audience of one. Oor die, ek dink ons gaan nog baie gesels oor roeping, ek dink ons wil net bykie die stemme losgemaak het en die gesels losgemaak het. Charlie, baie dankie dat jy saam met my kom sit het en saam met ons, met die mense gesels het. So ek sê, ek dink ons gaan nog hierdie volgende paar weke nog baie gesels oor roeping, maar ek dink ons het hom nou net lekker losgemaak. Maar ek dink, ek wil vir jou bid, maar ek wil ook bid vir almal wat nou kyk na hierdie podcast. So kom ons doen net een gebed. Here, dankie vir die voorreg dat ek saam met Charlie kan bid, Here. Dankie vir die roeping wat op sy lewe is, Here. Dankie dat hy kan kom en soos Paulus sê, het my geroep vir 'n spesifieke taak, en hy doen en hy vervul hierdie taak. Dankie, Here, ook vir sy toekoms. Ons weet dat hy het 'n mooi plan met hom, Here. Hy het 'n plan met sy lewe en met sy roeping. Dankie dat jy hom vir hierdie gemeente geleen het vir hierdie tyd, Here, het hom gegee vir hierdie tyd, Here.
En ons wil net Here dankbaar wees vir wat U vir hom en in hom en deur hom doen. Maar nou ook Here, wil ons nou bid, ek en Charlie wil som net bid vir elke een wat kyk na hierdie podcast. Elkeen wat dalk nou op 'n moeilike plek is, soos wat Charlie was 'n paar jaar terug, waar hulle nou sê, maar ek wil hierdie roeping uitleef, maar ek weet tog nie wat dit is nie, weet nie presies watter kant toe nie, ek is nog onseker, wil ek nou bid, Heilige Gees, dat U saam met hierdie mense sal journey, dat hulle sal op 'n plek kom, wat hulle net ook gaan besef, maar God roep my vir 'n spesifieke taak. Ek hoef nie altyd op die kollig te wees nie. Dalk is ek in die agtergrond, maar God roep my vir daai taak om dit te verrig. Ek bid vir baie mense, Here, wat die begeerte het om weet hulle dink roeping is altyd net 'n voltydse werk, Here. Maar ek wil bid dat U hulle sal gerusstel, dat hulle sal besef dat waar hy nou is, is hy besig met U roeping. Daar waar hy nou in daai kantoor is, in daai besigheid is, in daai skool is, is hy besig om die roeping van God uit te leef. En ek wil bid dat julle sal sien, ek bid dat hulle oë sal oopgaan om te sien wat is u plan en wat wil u doen nou met hulle op daai spesifieke plek. Seën elkeen van ons lidmate in Jesus naam. Amen. Amen. Baie dankie, Charlie. Dankie. En baie dankie dat julle gekyk het na vandag se podcast. Die Here seën julle en gaan met julle. Amen. Ek hoop vandag se podcast was vir jou 'n groot seën. Indien jy nog nie jou hart vir die Here gegee het nie en jy het 'n begeerte om dit te doen, bid die gebed saam met my. Ek glo dat Jesus vir my sondes gesterf het en weer opgestaan het. Ek bely my sondes en vra U vergifnis. Vader, kom woon in my hart en neem beheer van my lewe. Dankie vir U genade en verlossing. In Jesus se naam. Amen.